verander, 'n verleentheid en 'n geleentheid. Halleluja. Ek en jy is gered met 'n doel. Because God has a tendency to look down into the valley. Extraordinair sal jou onderskei van die groepie van ordinair. Wie sê die Here vir my? Hy sê, weet jy wat, preek jy die woord, ek sal al lewendig hou. Hartlike goeienaand, ek groet u weer op hierdie wonderlike Sondag aand hier op Kruiskyk en altyd 'n voorreg om met u te kan gesels en natuurlik om in diens van die Here te kan staan. Nou, 'n week vlieg so gou verby en ek is seker daar waar jy vanaand in jou sitkamer is of in jou 'n TV-kamer of in jou kamer, waar ook al jy hierdie uitsending kyk, dat jy vanaand werklik waar ingestem en ingestel gaan wees om te hoor wat die Here tot jou hart wil spreek vanaand deur sy kosbare woord. Ek lees graag vir ons hier net 'n ou versie hier in Rit 1, vers 14. Hy sê, toe verhef hulle hul stem en ween weer. En Orpa het haar skoonmoeder gesoen, maar Rit het haar aangehang. U moet gerus hierdie hele gedeelte gaan lees om die storie te kan verstaan. Maar omdat ons tyd beperk is, lees ek vir u net daardie een skrifgedeelte. Nou, ons het nou onlangs ons konferensie gehad, maar by ons vorige jaar se konferensie, as ek reg kon onthou, was dit die Saterdagoggend, sê die Here, deur 'n woord, sê hy vir my, dat ek aan die mense moet vra, do you love me, or are you in love with me? En daar is 'n rede hoekom ek dit vanaand vir jou wil sê. Hy sê, is jy lief vir my, of is jy nog verlief op my? Jy sien, in die tyd waarin ek en jy lewe, is daar soveel liefdeloosheid. En moenie net dink aan die wêreld nie, dink sommer aan kinders van die Here. Daar is soveel liefdeloosheid tussen kinders van die Here in die dag en uur waarin ek en jy lewe. Daar is soveel valse liefde in hierdie wêreld. Ons het te doen met 'n spirit of lust, nie of love nie, of lust. En dit kan ons net sien deur na netwerke te kyk, na die homoseksualisme, na die verkrachting van kinders en mense wat uitgebuit word in prostitusie en al hierdie dinge. So daar is 'n valse liefde aan die gang ook in hierdie wêreld en tyd waarin ons lewe. Daar is afgewaterde liefde. Daar is verkoude liefde en ja, selfs soos ek gesê het, in die liggaam van Christus. Want sê die woord van die Here dan nie, dat daar in die laaste dae sal mense liefhebbers van hulle self wees, en van genot eerder as liefhebbers van God. En die Here kom en hy bring hierdie woord op ons vorige konferensie verlede jaar, en hy sê, but are you still in love with me? Nou kom ek sê vanaand gou vir jou koningskind, dat to love means to care for someone. It means to be affectionate towards someone. But when you can say that you are in love, wanneer jy kan sê, maar ek is verlief op jou, dan is dit 'n unique sense of a emotional intimacy. Met ander woorde, dis jou hele hart, dis jou hele siel, en dis jou hele verstand, en is dit nie die liefde wat die Here van jou en my verlang nie? A vision of your future together, dit is wat om in love is te beteken. Jy het 'n visioen van dit wat die toekoms vir jou en die geliefde inhou, vir jou en God, want ons sien tog uit na iets wat hy vir jou en my gaan voorberei het. Dit is 'n begeerte om hom intiem te ken, to know him deeply. Om verlief te wees beteken, jy begeer en jy verlang na die een op wie jy verlief is. Jou gedagtes is op hom gerig. Jou hinkering is na die een op wie jy verlief is. Jy is dan totaal oorgegee aan die een wie jy op verlief is.
En die Here kom op daai konferensie en hy sê jy's lief vir my, maar is jy nog verlief op my? Is jy nog werklik oorgegee aan my? Is jou hartsbegeerte nog werklik na my, die koning van alle konings? Of het die dinge van hierdie wêreld die plek van Jesus in jou hart kom inneem? Het die dinge van hierdie wêreld die tyd wat jy saam met jou Skepper moet spandeer, met jou geliefde, met jou verliefde, die een op wie jy verlief is, het die wêreldse dinge en die tydelike dinge nie dalk ingekom en het daar die liefde, soos die woord sê, in die laaste dae sal die liefde van die meeste verkoel of afkoel nie. En hoe meer ons kyk na die dinge wat rondom ons gebeur, hoe meer besef ons dat ons waarlik koningskind in die laaste dae lewe. Ek weet nie hoeveel keer u dit nog oor hierdie platform gaan hoor nie, maar ons is in die laaste dae en dit is nou tyd meer as ooit om die tyd uit te koop, om wakker te skrik uit die slaap uit. Want die liefde van die meeste sal verkoel. Hulle sal nie meer hulle eerste liefde aanhang nie. Ek het so rukkie terug met u gepraat oor die eerste liefde. Keer dan terug na jou staanplek. Kom terug by jou eerste liefde, want die woord van die Here sê anders dan gaan hy jou van jou staanplek af weg verwyder. Die mensdom is lou. Wat sê die woord lou? Jy's lou, ek sal jou uit my mond spuug. I will vomit you out of my mouth. Die mensdom is biddeloos. Dis 'n groot probleem in die kind van God se lewe, is die biddeloosheid wat ingesluip het, roekeloos, verwaand, selfgesentreerd, en die lys gaan aan, en die hartseerste van alles is dat God kom op daai konferensie en hy sê, you say you love me, but are you still in love with me? Bruid van God, kan jy eerlik en opreg vanaand antwoord, terwyl hierdie woord na jou toe kom in jou huis waar jy sit vanaand? Kan jy opreg antwoord, ja Here, ek is steeds verlief op U. Ja Here, ek is nog steeds oorgegee aan U. Nou in ons geleesde gedeelte sien ons 'n verhaal en daar's hongersnood en daar's vreemdelingskap en daar's tragedie, maar dit is nie al nie, dis ook 'n verhaal van herstel, van voorsiening en van seëninge. In Bethlehem wat beteken plek van brood, is daar nou 'n broodsgebrek. Met ander woorde, daar is 'n hongersnood en Naomi en haar gesin trek na Moab, hierdie Kanaan plek, en die seuns trou met hierdie Moabitiese vroue en daar is hulle verbykans 10 jaar en die seuns en die man sterf en net hierdie 3 vroue bly oor, Rut en Orpa. Sou ook moontlik nooit van God geleer het, as dit nie vir die invloed van Naomi was nie. Jy sien, Naomi was die skakel, sy was die koneksie tussen Orpa, tussen Rut en die Here gewees, en jy kan slegs 'n koneksie wees, as jy ingeënt is in die ware wynstok, in die kragbron, Jesus Christus, ja halleluja, sy naam is Jesus. Ons moet ingeënt wees. Ek wil sommer soos die Engelsman sê, jy moet ingeplak wees, jy moet gecharge wees, jy moet oorgegee wees, want ek en jy wie gered is veronderstel om 'n koneksie te wees tussen daardie een wat die Here nodig het en God, halleluja. En dit kan jy slegs wees as jy ingeënt is in die ware wynstok. Te veel kinders van die Here in hierdie laaste dae waarin ek en jy lewe, is besig om, die Engelsman sal sê, om te short circuit. En jy het kragteloos geword. Jy het moedeloos geword, kind van God. Hoekom? Want jy het biddeloos geword. Hoe lyk jou koneksie vanaand met die liefling van jou siel? Is jy nog passievol vir hom? Kan jy vanaand sê, ek het nog hierdie koneksie en ek sal 'n koneksie bly tussen God en 'n drankverslaafde, 'n dwelmverslaafde, 'n prostituut, tussen 'n wat verlore is, wat besig is om sy of haar lewe weg te gooi. Ek is ingeënt in die ware wynstok. Ek is nog verlief op my meester en daarom wil ek hom behaag met alles wat in my is. Ek is 'n koneksie tussen die wêreld en die Here. Jy sien, wat sien die wêreld by jou en my? Wat hoor hulle by jou en my? Wat leer hulle by jou en my? En wat ontvang hulle by jou en by my? Jimmy Swaggart sê dit so mooi, hy sê, the only Bible this world may ever read is what they might see in you and me. En dit bring my terug by eerste liefde.
As jou koneksie vervlou het, as daar 'n kortsluiting plaasgevind het, en elkeen van ons self sal weet hoe ons saak by die koning van alle konings staan, dan wil ek vanmôre vir jou sê, gryp die Here vas, kry net jou grip terug, want dit is wat Rut se behoud was, dit is wat die woord van die Here sê, hy sê in die Engels, hy sê, and Ruth held on. Jy sien, daar kom 'n tyd in jou lewe, koningskind, wat jy sal moet besef, jy sal nou moet vashou, jy sal nou moet aanhou, jy sal nou oorgegee moet wees, jy sal jou alles op die altaar moet sit, en jy sal moet vashou met alles wat in jou is, om die hemel jou tuiste te maak. Dit was wat Rut se behoud was. Hoekom? Want Naomi was die koneksie, na iets baie groter as wat sy ooit kon komprehend. Jesus is die skakel tussen ons en die ewige lewe. En Naomi hoor, terwyl sy in die veld loop en moop en dat die Here op sy volk ag gegee het en dat daar weer brood in Bethlehem is, en ek vertel soms 'n vinnige storie tussenin. En vandag wil ek vir iemand sê, die water kan nog kom. Ek wil vir jou sê, die water kan maar kom, hoor. Die winde kan maar waai, en die berge kan maar val, maar ek en jy wat oorgegee is, ons sal bly staan. We will hold on. Net soos wat die woord van die Here sê, and Ruth held on. Ek en jy moet vashou aan die kleed van die Here. Die winde kan waai en die storms kan kom, en wat kan ook al gebeur in jou lewe wat negatief is, ek en jy moet aanhou, en ons moet vashou, want daar sal weer brood wees, soos wat ons in hierdie verhaal lees. Daar sal weer brood wees. Jesus doen dit weer. Wat was? My man sê dit altyd, wat was, sal weer wees. Die toekomstige heerlikheid van hierdie huis, halleluja, sal groter wees as die vroeëre. Maar dis ek en jy, liewe luisteraar, wat sal moet vashou. Waaraan, Desiree, moet ek vashou? Ek wil vir jou sê, vashou aan elke belofte, aan dit wat die Here vir jou en my in sy woord sê. Het hy nie gesê, jy is die kop en nie die stert nie? Het hy nie vir jou gesê, dat jy tot alles in staat is nie? Het hy nie gesê, dat jy meer as 'n oorwinnaar is nie? En dat hy met jou is tot aan die volëinding van hierdie wêreld nie? Het hy nie gesê, dat ek is met jou, en ek sal nie laat toelaat dat iets en iemand jou uit my hand uit kan ruk nie. Koningskind, het hy nie gesê, daar is niks wat vir jou en my van sy liefde kan skei nie. Ek vra jou die vraag vanaand, hou jy nog soos 'n Rut vas? Are you still holding on to the connection? Want jy sien, Naomi was die koneksie. Sy het die koning geken, en Rut het by haar geleer van hierdie koning. En ek en jy is ook 'n skakel tussen 'n verlore gaande een om hulle by die Here uit te kry. Maar ons kan hulle net daar uitkry as ons ingeënt is in die ware wynstok. Hou jy nog vas? Die ou liedjie sê, I will cling to the old rugged cross. Job 19:25 sê, hy sê, maar ek weet, halleluja, my verlosser leef. En hy sal as laaste oor die stof opstaan. As jy, koningskind, kan aanhou, as jy kan vashou, as jy kan uithou, ten spyte van hartseer, teleurstellings, siekte, dan sal jy sien en ervaar wat God kan doen. Hy staan as laaste op oor die stof, wat die vyand opgeskop het, want dit is al wat die vyand kan doen. Hy kom en hy wil stof opskop in jou situasie, in jou omstandighede. But with Christ in the vessel, hallelujah, I can smile at the storm. Ek wil jou net herinner, hy sit nog steeds op die troon. Hy bly nog steeds in beheer. Hy kan alles doen, ja, my Jesus kan alles doen. Hold on, my child, because joy comes in the morning. En ek wil sommer hierdie declaration maak, hierdie proklamasie, en ek wil sê, devil, get thee behind, want ek het jou oorwin deur die bloed van die lam, en deur die woord van my getuienis. Naomi se getrouheid aan God, ten spyte van haar hartseer, het haar man en kinders aan die dood afgestaan, ten spyte van dit, die verlies en alles. Dit leer vir my en jou om geduldig te wees, om te weet, daar gaan weer brood wees, daar gaan weer uitkoms wees, daar gaan weer voorsiening wees, want waar ek nou is nie my eindbestemming nie. Ek is op pad na 'n betere, but I need to hold on. Ek moet vashou
vashou soos Rut. Ek moet vashou in die naam van Jesus, halleluja. Al sê sy noem my Mara, wat beteken bitter, bly sy nie daar sit in haar ellendige toestand nie. Sy het gehoor daar's brood, sy staan op en sy beweeg weer vorentoe. Sy laat nie toe, laat haar omstandighede haar terughou nie, want sy weet nog steeds al gebeur wat sy hartseer haar tref, weet sy nog steeds dat haar verlosser leef, halleluja. Sy gaan van die bitter na die beter. Jy sien, Rut hou vas, die beter, die beste lê nog voor vir jou, my kind, halleluja. Al my skoondogters moet 'n besluit neem, en ek moet my haas, want dit is eintlik so groot verhaal. Al my skoondogters moet 'n besluit neem, en Orpa besluit, sy gaan terug. Sy neem die exit. Jy sien die easy way out. Ek wil vir jou sê, die vyand kan vir jou 'n easy way out gee, deur jou situasies, deur jou omstandighede. Hy wil net vir jou sê, ag, gee alles op man, en volg my, en ek kan vir jou baie meer doen as wat jy nou deurgaan. Maar ek wil vir jou sê, jy moet nie die easy way out vat nie, moenie exit nie, moenie terugdraai nie, vorentoe, my Odeka, vorentoe gefokus, in die naam van Jesus. Maar Rut, sy kies reg, sy doen iets buite haar comfort zone, en hy sê, Ruth embraced her and held on, ongeag haar weduweeskap, ongeag haar situasie, ongeag dat sy die bekende verlaat vir die onbekende, she embraced her and she held on, en Rut sê, sy sê, waar u gaan, sal ek gaan, waar u vertoef, sal ek vertoef, waar u sterwe, sal ek sterwe, u volk is my volk, en u God is my God. Ek wonder of jy dit nog kan proklameer, jy wie sê, jy is verlief op die Here, halleluja, hou op hink op twee gedagtes, en hou vas, kosbare kind van God, bly gefokus, hou vas, ons moet almal beproef, bevind, verklaar word, trials and tribulations, ongelukkig gaan dit daar wees, loutering is deel van die proses in die lewe, maar jou oorgawe sal wel beproef word. Ek het ook al baie vrae gevra, maar na al die jare, na alles wat ons deurgemaak het, en nie is die tyd om alles te vertel nie, wil ek vir jou sê, we still held on, we did not exit, ons het nie 'n shortcut gevat nie, hoor, ons het gebly by die voete van Jesus, baie kere down and out, but never alone, want die Here verlos jou uit elke situasie uit, sy kinders verlaat hy nooit, en ek wil jou vanaand, omdat die tyd ons inhaal, wil ek vanaand vir jou sê, as daar een ding is wat jy moet onthou is wees oorgegee aan die Here, jou alles op die altaar, bly verlief op jou Skepper, soek hom tydig en ontydig, aanbid hom want heilig is hy, aanbid hom want waardig is hy, en moenie die exit vat nie, moenie die shortcut vat, wanneer die trials and tribulations aan jou deur kom klop nie, jou Skepper is daar, every step of the way, he will carry you through, hy is daar vir jou, die vyand skets vir jou hierdie verskriklike onheile en verskriklike prentjie van wat met jou gaan gebeur, maar ek wil vir jou sê, Jesus, he is there all the time, jy kind van God mag nie moedeloos word nie, jy mag nie moed opgee nie, jy mag nie ingee nie, jy mag nie oorgee aan die vyand nie, maar gee oor aan die een wat jou kan red, aan die een wat jou kan verlos, aan die een wat jou kan deurdra, aan die een wat vir jou eendag gaan sê, welkom my kind, welkom tuis, en ek wil vir jou sê, daardie dag gaan spoedig aanbreek, halleluja, is jy nie opgewonde om te weet, that soon and very soon, we are going to see our King, and crown him Lord of all, hierdie verhaal is nog so lank, en ongelukkig wys my man vir my, ek moet begin land, en ek wil vir jou sê, jy moet wees soos Rut, jy moet vashou, kind van God, jy moet vashou, as ek net so 'n stukkie nog kan vertel, sy tel hierdie are op, en terwyl sy hierdie are optel, jy sien net die leftovers, baie keer is dit klein stukkies goed op ons pad, nee, ons het net bietjie, maar ek wil vanaand vir jou sê, little is much, when God is in it, kind van God, ek wil vir jou sê, there's a promise coming down that dusty road, hou vas Rut, hou vas met alles wat in jou is, moenie die exit vas nie, die Here sê in sy woord, kyk ek het voor jou, 'n geopende deur gegee, halleluja, en geen helse mag kan dit sluit nie, as jy kan leer om God te vat op sy woord, as jy kan leer om hom te vertrou met jou alles, want as jy verlief is op hom, en jy is oorgegee aan hom, dan is daar no two ways about it, ons gaan nie exit nie, ons gaan nie terugsit nie, ons gaan vorentoe, want hy is ons leidsman, en hy is die volleinder van jou geloof, en van my geloof.
Maak dit jou nie opgewonde om te weet dat jou skepper, hallelujah, the King of Kings and the Lord of Lords, hy is in beheer. Hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Here, baie dankie dat ons hierdie woord kan vat. Here, en op ons hartstafels gegraveer kan word. Here, ons gaan vashou. We are gonna hold on met alles wat in ons is, no matter what comes, no matter what happens around us, Lord, we will hold on to Jesus. Ons sal vashou aan u soem, Here. Ons gaan u soem nie los nie, Here, want ons weet, daar lê vir ons iets beters voor, as waar ons onsself nou bevind. Here, seën elke luisteraar, elke persoon wat u nodig het, hulle wie dalk 'n bietjie terug gaan sit het, wat 'n exit gevat het, Here, daar is hoop vir hulle vanaand. Here, ek bid dat hulle sal teruggeruk word, Here, na u toe, terugkom in lyn met God se woord, wie oorgegee sal wees, opnuut verlief sal wees op die koning van alle konings, is my gebed in die naam van Jesus, en ek dank u daarvoor. Amen. Baie dankie, mag die Here vir jou hierdie week wat voorlê baie ryklik seën, en ons praat binnekort weer. Totsiens.